Welkom by Laerskool Wester Oos, 'n virtuele toer. Ons moet dit ongelukkig op hierdie stadium so doen, alhoewel ons baie graag vir julle in persoon sou wou ontmoet. Ek is Renée van der Riet, die skoolhoof van Laerskool Wester Oos, en ek deel graag met groot liefde vir julle my groot liefde, en dit is Laerskool Wester Oos. Ons het 'n klomp baie oulike juffrouens en meneere hier by die skool, en ek is regtig so trots op elkeen. Hulle is goed opgelei, hulle is entoesiasties, hulle is toegewy en hulle is altyd besig om 'n helpende hand na almal uit te reik. Ons skool begin by ouderdom 3 jaar, wat ons die klein oosies noem, dan is klassies 3 tot 4 en dan is ook klassies 4 tot 5 jaar en dan begin ons pre-primêre klassies en van pre-primêr tot en met graad 7 het ons 3 klasse van elk. Dan het ons 'n splinternuwe baba wat slim begin genoem word. Dis ongelukkig nie hier by ons op die perseel nie, maar dis by Wester Oos se NG Kerk. Ons het ook 'n busdiens wat tussen die twee plekke loop sodat as daar kinders is wat hier by ons in die skool is en hulle wil nie van ons skool se nasorg gebruik maak nie, dan kan hulle na Slim Begin se nasorg toe gaan en daar's 'n busjie wat hulle soontoe sal vervoer en dan kan eer in die middag daar optel. Ons is regtig opgewonde oor die produk wat ons lewer aan die einde van graad 7 jaar of enige kind wat hier weggaan. Ons probeer van kleins af vir hulle baie mooi waardes aanleer, want dit is vir ons baie belangrik. Baie belangriker as enige ander dinge en daarom is ons trots op die produk wat ons aan enige skool lewer. Ons kinders vaar baie goed wanneer hulle hoërskool toe gaan. Ons kry gereeld terugvoering vanaf die hoërskole om te sê dat ons kinders werklik goed presteer en dan een van die ander goed wat vir ons 'n lekker riem onder die hart is, is hulle sal gereeld opmerk oor hoe goed ons kinders se gedrag daar by daai skole is. Ons wil vir u aanmoedig om 'n afspraak te maak met ons as u meer wil sien oor die skool, as u dalk vir my wil kom sien of enige van die juffrouens wil kom sien, neem vrymoedigheid en maak 'n afspraak. Gaan kyk ook ons Facebook bladsy, gaan like hom, dan kan jy sien alles wat daar aangaan en gaan ook na ons webtuiste. Dit sal vir ons baie lekker wees om julle as ouers hier by ons te ontvang.